Goeiedag, mijn naam is Marvin Ivan Warren. Ik werk thans bij Youngman Roofing Installation West Coast. Sinds 2021 heb ik gekomen om aanzoek te doen voor een positie wat daar was als afleveringsbestuurder. En ik heb samen met die bestuurder gepraat en ze heeft mijn CV gevat. In die maandag, de 16e augustus, heb ik toegegaan en ik was toen succesvol in die positie als afleveringsbestuurder. En ik heb het bekleed, ik heb van dat 2021 heb ik gewerkt bij Youngman Roofing Installation West Coast. En ik heb voor een jaar lang in 4 maanden als afleveringsbestuurder gewerkt. Daar is ook een vacancy uitgekomen waarvan hulle benodig het internal sales. Ik heb weer eens aanzoek gedaan en ik was genomineerd en was ook de goede of de beste kandidaat om die positie te bekleden. Voor 2 jaar lang was ik in die positie. Ik heb baie geleerd in die tijd van mijn 2 jaar wat ik bij Youngman was. Terwijl ik hierdie positie bekleed het die Seas of Excellence my baie geleerd. Moet nooit afskeepwerk gee nie vir wanneer mense nie vir jou sien nie. Wat vir my gemotiveer het is wanneer ek alleen is en ek moet my beste gee. En ek het aan om my beste gegee en dit het gemaak dat ander my beste kan raak sien. Ek het nooit voorgegee nie. Ek het die beste dienslewering aan elkeen gegee wat ek kon. Ek het uit my pad het gegaan om iemand dan te verbeter in die situasie waar mense dalk vir hulle bevind het. Of het nou 'n dakplaat was of het 'n flashing was, dat het gepaard gegaan dat die diens wat ek moet lewer 'n goeie gehalte moet wees. Maar Youngman kom bring vir my 'n beter visie, Youngman bring vir my 'n beter weergawe van myself waar ek myself kon vind. Youngman Roofing Installation West Coast is die plek om by te wees. Dit is die plek wat jou die geleentheid bied om jou weergawe te bekom. Dit is die plek wat jou wys waartoe jy op pad is. Jy moet jouself net vry en beskikbaar stel. Jou beskikbaarheid, jou bereikbaarheid sal maak dat jy die rigting gaan waar jy moet wees. Youngman Roofing was die platform van my fondasie waar ek kon begin het en ook myself gevind het. Dis hoekom wil ek iemand encourage. Ek is vandag in die posisie as 'n external estimator deur middel van Youngman Roofing Installation. Ook my bestuurders wat oor my aangestel was, hulle het my die geleentheid gebied. Daarom wil ek in hierdieselfde asem vir hulle baie dankie sê vir hierdie geleentheid wat hulle my gebied het om te bekom wat ek vandag is. Hier is jou regte persoon om kontak mee te maak. Ek sal verseker van u se kleding tot u se dak dat u die regte produk het. Maak kontak saam met Marvin.